Dokter, dokter, mevrou Grywenstein is hier. Stuur haar in, jou mooi ding. Goed, dokter, dokter, jou blaadjie. Lekker man, lekker. Hallo, dokter. Dag sê, dag sê. Die eerste besoek hier as ek dit reg het? Dit is so, dokter. Ons het eers onlangs hierheen verhuis. Lekker man, lekker. Van waar oorspronklik? Robertson. O, so daar van die wynwêreld af, nee. Ja. Lekker man, lekker. Sit gerus. Mevrou, ons moet net gou vir jou 'n legger oopmaak en 'n paar vragies invul. U kan die eerste bladsy sommer self voltooi. Dis sy. Enigiets spesifiek waarna ek moet kyk? Nee, net die gewone routine. O, mevrou, jy lyk vir my benoud. Wag, ek sit vir ons musiek aan. Marina, wat 'n mooi naam. Gee jy hom as ek op jou naam noem? Ervaring met my leer dat dit my pasiënte baie meer tuis laat voel. Nee, geen probleem nie. Dan moet jy vir my asseblief Attie noem. Dan voel ons of ons mekaar al jarelank ken, nee. Attie? Lekker man, lekker. Oeh, klaar met die vormpie. Net die laaste paar vragies. Marina, gee jy om as ek nie die woord vagina gebruik nie, maar liewer moempie? Ja, vagina is so klinies en formeel. Dis seker so. As ek jou ongemaklik gaan laat voel, dan hou ons by vagina. Moempie. Is reg? Lekker man, lekker. Nou Marina, sê vir my, wanneer laas het jy na jou moempie laat kyk? Dokter, Attie, asseblief. Ja. Dokter, ek sal sê so 'n jaar gelede, ja. Al voorheen enige moempie kwale gehad? Ek is jammer. Nee, geen kwale nie. Oh, lekker man. Marina, dan kan jy vir my asseblief gaan ontklee sommer net daar agter en ek sal my klere sommer net hier uit. Marina. Jy weet, ek vind so geskersery sit my pasiënte regtig op hulle gemak. Ja. Lekker man. Lekker. Lê gerus. Oh nee Marina, nee, andersom. Ek is nie 'n tandarts nie. Nou toe. Sê af vir die dokter.